Daar sê julle, hier is ons aan die einde van 2019, hy's op sy rug. Ons het net nou die dag gesit en gesels en gesê, die jaar het so vinnig gegaan, en ja, hier is ons nou, op die einde, die laaste dag van 2019, ek hoop 2019 was 'n besonderse jaar vir julle gewees. Ek weet vir my persoonlik was dit 'n heavy tough jaar gewees. En as ek so almal se Facebook comments dophou vandag, ons almal soos 2019 was 'n tawwe een. So ek hoop vir jou was dit 'n klein bietjie beter as vir die res van ons. Egter, dit was so lekker gewees. Een ding waar ek myself verheug in van 2019 is dat ons iConnect Somerset West kon gestig het. Ons hardloop al lekker sterk. Ek dink ons sit nou al op die 16de boodskap wat ons uitsaai. Ons is regtig elke week net super excited om met julle God se woord te share, met julle pad te stap. En die lekkerste van alles, en ons noem dit oor, en dit is belangrik dat julle dit ook hoor, is dat julle, as julle vir ons terugvoering gee en weer daai WhatsApp vir ons stuur en sê, yes ouens, dankie, dit was 'n inspirational message, of weet jy, ek het regtig, die boodskap was nie vir my nie, maar ek moes dit met iemand geshare het, en dit het vir hulle gewerk. En weet jy, ja, ek dink elkeen van ons vind aanklank by 'n ander tipe boodskap, 'n ander method. So ja, asseblief hou aan om vir ons terugvoering te stuur, dit is bitter lekker. So ek is besig om my vakansie ten volle te geniet. Ek weet nie van julle nie. Vakansies gebruik ek om, as ek nie weggaan nie, gebruik ek dit om die goedjies om die huis te doen, bietjie my garage te krap, bietjie in die tuin te krap, selfs ja, net alles nat om te sien wat ek nie die jaar voor tyd gekry het nie. So ek het ultimately hierdie jaar besluit, ek gaan my en John se kamers en Olivia se kamers uitverf. Vir mense, ek weet nie wanneer laas julle geverf het nie, maar let me tell you, my spiere was so seer van verf. Die lekker ding egter van so staan en verf is, jy dink aan 'n paar goed, en die een ding wat ek, terwyl ek so staan en verf, want ons het 'n bietjie vir 'n ligter skakering gegaan, toe sê ek soos, wow, weet jy, dit maak hierdie kamer vars, dit maak hierdie kamer nuut, en ek soos, wow. Net daar share God met my die nuwejaars message, en dit is getitel die blank canvas, of 'n nuwe canvas, soos wat 'n kunstenaar 'n vars nuwe canvas het, en hy kan nou enige iets, net wat hy wil, gaan skilder op hierdie canvas. So, genoeg gesê, ons sit aan die einde van nog 'n jaar, ons sit aan die einde van nog 'n dekade, en ons as mense het so 'n manier om hierdie tyd te gebruik, om half 'n bietjie te gaan selfondersoek doen, herëvaluasie, waar is ek in my lewe, wat wil ek bereik, wat wil ek nog doen, en dan kom ons met hierdie mooi ding op, of soos ons dit nou sal noem, New Year's Resolutions. So, ek lag altyd vir New Year's Resolutions, en ek dink Facebook maak ook al baie grappies daarvan, is, jy weet, first week after the gym, dan sien jy, die gym is stampvol mense, jy weet, en dan hier teen einde Januarie, dan is daar nuwejaarsresolusies by die deur uit, almal daarvan vergeet, en jy gaan weer terug aan, soos wat jy dinge laas jaar gedoen het, en dis regtig waaroor hierdie message gaan, en as ek kyk 'n bietjie na New Year's Resolutions, jy weet, almal het verskillende tipe goed wat hulle doen. So ek wil graag ons kamers so vars begin gegee het, so ek het uitgeverf. Die tuin dalk 'n bietjie spruce up. Ander mense het lifestyle goals of spiritual goals of career goals, en met lifestyle typically mense aan die einde van die jaar gebruik hulle as daai oomblik van reset of renew, sodat jy nou weer weet 'n vars, dis 'n nuwe jaar, is vars besluite, en hierdie is en hierdie, dis een of ander reset switch wat by ons afgaan. Die realiteit is egter, ek en jy het elke liewe dag daai geleentheid, as jy jou oë oopmaak die oggend, het jy nog 'n geleentheid om actually dinge oor te begin, vars te begin, elke dag nuwe besluite te maak, of elke dag op daai dieetprogram klim, of elke dag meer tyd spandeer in God se woord. Dalk het jy 'n career goal, so jy wil dalk van werk verander, of jy mik dalk vir 'n volgende posisie, en daar sekere
take of sekere vakke wat jy moet pas, jy moet verder studeer om by daai volgende posisie uit te kom, en jy het 2020 jou jaar gemaak en ek is so bly saam met jou. Daar's ook dalk spiritual goals wat jy vir jouself uitsit, om te sê, weet jy, in 2020 wil ek meer tyd in God se woord spandeer, ek wil meer tyd saam met my familie spandeer, en meer spesifiek rondom God en God se woord, of ek wil meer kerk toe gaan, ek wil deel wees van 'n fellowship, ek wil betrokke wees, ek wil gaan uitreik, ek wil volunteer, daar's net soveel dinge wat jy kan betrokke moet raak, en ultimately moet ons so fyn beplan, jy weet, die lewe is so gejaag, en ons moet so mooi prioritiseer, en ek dink daar's nie 'n beter plek as om vir God te vra, wat dit is wat hy vir jou vir 2020 wil hê nie. So, dit bring ons uit by die boodskap van die blank canvas, en net, weet, die jaar oorslaan, soos ek sê, is daai reset periode vir ons, en is asof ons hierdie canvas het, en ons nou die heel jaar geverf op, en ons nou die prentjie, en ons is nie te excited oor die prentjie nie, wat ons entice om nou ander besluite te neem, en op nuwe jaar vee ons daai hele canvas uit, of ons kry 'n nuwe canvas, jy het nou 'n skoon template om vanaf te werk, en my challenge aan jou is, of my proses, my thought pattern wat ek jou graag wil opvat is, 'n vriend van my post actually eergister op Facebook 'n artikel wat iemand geskryf het om te sê die nuwe generasie jong mense ken nie God se woord nie, hulle gaan nie kerk toe nie, die kerk is besig met 'n verloor. Die artikel gaan eintlik om die vraag te vra, waar het ons regtig verkeerd gegaan? En jy sê, ek hou nie daarvan om op social media dinge te post nie, maar mense is baie vinnig judgmental, en weet, tegnies gesproke moet jy nie laat dit jou pla nie, maar dit affekteer mens tog. So ek reserve altyd my comments rondom snaakse topics, maar in geval ek besluit ek gaan comment op dit, en ek sê, weet, dis ietsie wat ek al lank sien kom het, is dat, weet, ons haal God uit ons skole uit, ons haal God uit ons government uit, ons haal God uit ons beplanning uit ons besluitneming proses uit. Dan besluit jy iets en jy spaar, want jy gaan hierdie trip na Afrika toe doen, waar jy nou 'n sendeling gaan wees, en dan sê jy soos, maak al die geld bymekaar, en sê jy soos, God, ek vertrou U. En daar's niks meer fout nie. My vraag is egter, het ons van die begin af God geraadpleeg? Of het ons hom as 'n last minute result, okay, ek het nou al my beplanning gedoen, ek het gespaar, ek het die trip beplan, ek het gedoen wat ook al ek moet doen, maar myself opgeset vir wat ook al ek volgende wil bereik, en nou is jy soos, God, nou vertrou ek jou. En ek wil regtig, dit kwel my, dit sit nie lekker by my nie, dis asof ons altyd na die tyd besluit, okay, nou wil ons God betrokke kry in die besluitneming, en ek vir jou challenge en sê, dalk moet ons 2020 begin kyk om God van die begin af deel te maak van daai proses, en ons het so rukkie terug gesels om dit God deel te maak van jou daaglikse lewe, nie vir hom 'n blokkie of 'n tyd te gee om te sê, weet, 7 uur saans is my Bybelstudie, of Sondagoggend gaan ek kerk toe, of maak God deel van jou tandeborsel, maak God deel van op pad werk toe gaan, maak God deel van daai besigheidsbesluite wat jy moet neem deur die dag. Maak God deel, en ek sê, ek het hierdie mooi statement eendag by iemand gehoor, en veral as ek nou dink aan hierdie blank canvas, en dan sien ek hoe ek en jy hierdie verfkwas in ons hand het, en ons gaan te kere in ons verf, en ons dink ons weet wat ons doen, ons het hierdie prentjie in mind wat ons wil verf, en ons verf hom veral op Facebook, verf ons hom baie mooi vir ander mense, maar in elk geval, jy verf hierdie mooi storie, en aan die einde van 'n jaar, kyk jy na jou canvas, en die prentjie wat jy geverf het, en jy besef, dis nie regtig wat ek wou geverf het nie, en ek wil jou uitdaag om daai verfkwas, dalk in 2020 in God se hande te plaas, want 'n verfkwas in ons hande is a mess, it really is a mess, but the paintbrush in God's hand could become your message. So let your mess become your message. En al wat dit gaan vat, is actually net om God involved te kry in jou beplanning, in jou lewe. En ek wil graag met julle die volgende skrif deel.
Selfs God se woord love die emosie van renewal en hierdie proses van elke jaar nuut begin, of nie noodwendig elke jaar nie, maar die hele woord is vol skrif van renew of wash, go clean, die nuwe begin. En hierdie enetjie is so mooi. Romeine 12 vers 2 sê, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good and pleasing and perfect will. So, dit los ons natuurlik met 'n baie interessante topic, wat ons op 'n stadium bietjie kan indelf, maar jy weet, my wil in God se wil, God se canvas, God se prentjie wat hy vir my het, wat hy wil verf met my lewe, en die prentjie wat ek jaar op jaar verf in my lewe, is twee heeltemal verskillende prentjies. Maar ek hou daarvan hoe die woord sê, be transformed by the renewing of your mind. Moenie conform tot die patrone wat die wêreld vir jou aandui nie, en deel van hierdie berig wat ek gelees het, sê ook, jy weet, jong mense het begin dit en hulle begin dit, en almal volg half hierdie trende, daai trende, en die volgende trende, en as jy weer kyk, sit ons met absoluut 'n goddelose nasie, 'n godlose nasie. En oor en oor sê die woord, en God se hart sê ook, oor en oor het ons hierdie messages al, en hierdie skrifverse met jou al gedeel van God se hart. Wat wil God met jou doen? Waartoe wil hy jou vat? Die planne wat hy vir jou het is, wat sê daai skrifvers in Jeremia, I've got plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. En ek sê, ultimately, God het jou gemaak, hy is jou creator, hy weet presies wat hy wil doen met jou lewe, hy weet presies waartoe hy wil jou gaan, en ek is baie oortuig daarvan, dat ons actually, God se plan volg vir ons lewe, gaan ons 'n absolutely blessed lewe. In steede van dan nou verander die prentjie half, om te bid en te sê, God, bless hierdie aksie wat ek aan die gang gesit het. Doen jy wat God sê, and it will be blessed. Jy hoef nie eers te sê, God bless hierdie diens nie, want die diens het hy vir jou gesê om te doen, so it will be blessed. Ja, en dis net vir my so sad, dat ons God so uitskakel, uit alsheid, en ek wil regtig hierdie 2020 vat, en iConnect, julle, ons gesin, ons familie, ons vriende, ons wil julle regtig challenge, as ook ons self, om te sê, gee vir God die verfkwas, gee vir God jou canvas, gee vir God jou als, en net daarin lê ook die probleem is, ons as mens, love om in beheer te wees. Ek persoonlik hou nie af van byvoorbeeld as iemand anders te bestuur nie, want ek voel nie in beheer nie. Ek weet nie hoe vinnig daai persoon gaan ry nie, ek weet nie of die persoon die wette gaan volg van die pad nie, so dis beter net dat ek bestuur. Ons love dit om in beheer te wees, en ek dink die groot probleem is, as ons ultimately ons lewens en ons besluit en alles vir God oorgee, dan is jy magteloos. Die great ding daarvan is, God is in beheer. Die ou wat jou gemaak het, die ou wat die ultimate vision vir jou lewe het, en waartoe jy wil vat, die ou wat van al die blessings aan jou wil gee, het nou free rein, total control, hy kan doen wat hy wil. Maar dit beteken, ek en jy moet ons beheer opgee, en ons hou nie altyd daarvan nie. So, just food for thought. So, Psalm 51 vers 10 sê dit vir my verskriklik mooi. Creating me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit in me. Weereens, net nog 'n skrifvers wat sê, renew me, maak my steadfast in die woord, steadfast in my besluite. Ek wil die volgende psalm ook vir Psalm 23 vers 3 sê, He restores my soul, He guides me in the paths of righteousness for His name's sake. So daai een is vir my ook baie interessant. Jy sien, dit is vir sy naam wat hy jou op hierdie pad guide. Dit is
restore my soul, renew my thought pattern, that not my will be done, that not my canvas be painted, but your will be done, your picture painted. En ek dink is regtig weer, is dit tyd dat ek en jy totaal en al beheer oorgee aan God. Maak jou canvas skoon en sê vir hom, God, just take everything. Doen met my wat U wil doen. En man, ek is so excited om te hoor die stories en die blessings wat in 2020 uit gaan kom as jy actually, genuinely, nie net hierdie preek luister nie, maar dit actually doen. En ek praat met myself, ek trap actually baie op my eie tone ook. Maar ek challenge jou, moenie asseblief, ek smeek jou, moenie net hierna luister en in 2020 ingaan en niks doen daaraan nie. Moenie die family challenges Vrydag net laat gaan nie. Take action. It's a family challenge. Gebruik die challenge om jou en jou gesin te laat groei. So, ons praat altyd en die hele tyd oor God se beloftes in die woord en dit is vir my so lekker want ons hou daarvan om iets tangible te, ons hou daarvan om dat God sê nie net iets soos 'n regter en sê jy moet dit doen nie. God sê doen dit en dit sal gebeur. Jy weet, hy sê vir jou of die resultaat of die konsekwens is indien jy so besluit sou neem en hy sê in 1 Korintiërs 10 vers 13. En dit is regtig ek weet daar's baie van julle wat luister wat soms twyfel hieroor en soms wonder, ja, maar hoekom het God dit of hoekom het God dat en luister baie aandagtig na die volgende skrifvers. Dit sê so: No temptation has overtaken you that is not common to man. God is faithful and He will not let you be tempted beyond your ability. But with the temptation, He will also provide the way of escape that you may be able to endure it. So God sê nie net, daar gaan challenges in die lewe wees. Dit is hoe daar is. Daar gaan temptations oor jou pad kom. The way of the world, soos hy sê, do not be transformed by the renewal of your mind. Do not conform to this world, to its patterns en dit wat die wêreld sê moet doen nie. God sê in feite vir jou, maar daar's niks wat oor jou pad gaan kom wat ek nie van weet nie, wat ek weet jy kan nie hanteer nie. En dis baie belangrik om te weet, want baie keer is mense soos, ja maar, hoekom laat God hierdie ding met my plaasvind? Ek is nou kwaad vir God. En ewe skielik is God is soos, wow, jy het my van die betrokke af nie, begin af nie betrokke gehad met dit nie, maar nou is ek te blame oor hierdie ding wat gebeur het in jou lewe. Maybe you should have included me and this end canvas, die einde van hierdie storie wat geskryf is, die beeld wat geverf word, is dalk baie anders as jy God net include. Maar God sê, en ek wil dit duidelik maak, hy sal niks oor jou pad stuur, which is uncommon to man. It is very common to man, and God will not challenge you, and stuff will not come across your path that you cannot handle. So 2020, wat ook al jy kan bring, weet net, my God is groter as jy, en hy weet reeds daarvan. Hy het my reeds voorberei, reeds vir jou voorberei. So ons hoef genuinely oor niks te stres nie. 2020 gaan raak, en dit gaan super awesome wees, man. Ek raak sommer super opgewonde hiervoor. In geval, so 'n skrifversie wat ons deur die loop van hierdie jaar met julle oor gedeel het, en dit slaat regtig soveel oral in. Ek wil 'n stukkie van dit, dis al Efesiërs 2 vers 8 tot 10, maar ek wil net gou gaan stil staan by versie nommer 10. Want regtig hierdie vers taai in met amper als, en ek dink as jy regtig begin grasp wat dit sê, gaan dinge vir jou soveel anders uitwerk. Anyway, so Efesiërs 2 vers 10 in die New International Version sê, For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, for which God prepared in advance for us to do. We are God's handiwork. God se canvas, God se painting, God se storie, deel van God se storie, deel van sy liggaam. En al wat jy moet doen is om deel te wees van hierdie prentjie en ultimately van God se wil
is om vir God alles te gee. Gee jou paintbrushes, gee die canvas, sê God, doen met my wat U wil doen. En dan op 'n praktiese vlak in elke dag se lewe. Hoe doen ek dit? Is maak God deel van jou everyday life, your every decision. Do not exclude him from the difficult times. Do not exclude him en dan wonder jy na die tyd, hoekom het dinge vir jou verkeerd geloop nie. So, 'n skrifvers in Romeine maak hierdie challenge van hierdie 2020 so reël en ek lees hom so graag vir julle, dit gaan julle ruk. Romans 12 verse 1 to 2. I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice. Ons stop gou vir 'n oomblik daar. Ons het gepraat oor die tabernakel en die diere wat geslag is en dat Jesus, die vlekkelose lam, vir ons aan 'n kruis gesterf het, sy bloed was gestort, sodat ons geen meer diere hoef te sacrifice nie, en al wat ons nou moet doen is ons self as 'n living sacrifice voor God kom gee. So, present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. En ek wil vir jou sê, iets waarmee ons as mens geweldig baie struggle is hoe is ek seker dat dit God se wil is en nie my wil is nie. En make no mistake, ek meen God, ons doen baie keer dinge wat God nie noodwendig wou gehad het ons moet doen nie, want hy het 'n groter, beter plan gehad vir jou, maar hy bless jou in die besluite wat jy neem ook. Hulle sê altyd, is beter om 'n besluit te neem as om nie een te neem nie. So, moet ek op 'n mission trip gaan of nie? Dis probably beter om op hom te gaan, alhoewel God wou gehad het, jy moes by die huis bly, want jou familie het actually hulp nodig gehad. Jy verstaan, so, daar is sulke scenario's, which is hoekom ek sê, as ons God deel maak van ons lewens, en deel maak van ons besluite, vir hom die tools gee, en sê, God, hier is ek is 'n living sacrifice vir U, gebruik my soos wat U wil my gebruik, en nie gebruik my wanneer ek lus voel, U my gebruik my elke liewe dag, en ek sê vir julle, dit is so reël, en God is, weet ek, baie besig met my ook, selfs by die werk, daar's mense wat ek baie interessante gesprekke gaan by die werk, mense wat ek nie eers gedink het, ek sal ooit meer 'n so tipe conversation hê nie, wat randomly my toe kom en sê, ja, jy weet, wat dink jy van kerke, wat dink jy van God, of van hierdie skrifvers, is jy 'n Christen, jy weet, mense, man, maak God deel vir elke dag se lewe, hy is altyd daar, hy is altyd tot jou beskikking, hy wil al wees vir jou, hy wil jou bless. So maak 2020 jou jaar, en ek wil dieselfde sê as in Romans, I appeal to you, asseblief, doen dit, jy sal nie teleurgesteld wees nie, en ons sien regtig uit om 2020 met iConnect 'n pad te stap saam met jou en jou gesin, man, dit is 'n interessante journey gewees 2020, ons sien, 2019, ons sien uit vir wat 2020 vir ons bring, ons is excited om verder in God se woord in te grawe saam met jou, hierdie pad te journey. So, as jy 'n bietjie gaan partytjie vanaand, New Year celebrate, wees asseblief veilig, en dan kry ons julle in 2020. Laat dit goed gaan, and be blessed.